Dit is daai wonderlike tyd van die jaar wat ons Advent vier en ons voorberei vir Kerstyd. Maar as mens mooi daaroor dink, dit gaan eintlik oor die koms van Jesus, sy menswording, wat alles vir ons verander het. Daarom dat Jesus in sy menswording hoop, vrede, vreugde en liefde vir ons letterlik kom wys het, kom leef het. En ons as die Christene, kinders van God, die kerk van die Here, ons berei ons voor vir Kersfees juis met die gedagte dat ons soos Jesus mense wil wees wat hoop, vrede, vreugde en liefde ook lewend maak vir mense in hierdie tyd. Toe Jesus sy bergpreek begin het, toe het hy juis dit in verband gebring met om 'n gelukkige mens te wees. Geseënd is die wat besorg is oor die mense wat teenoor wie onreg gepleeg word. Geseënd is die wat hartseer kan word oor ander se nood. En dis niks anders nie as om mense te wees met 'n diepe soeke om soos Jesus draers van hoop te wees, vredemakers te wees. En natuurlik met die vreugde wat gepaard gaan met om Jesus na te volg, hom te ken. Daarom mag dit so wees dat jy en jou familie, daar waar julle gaan rus of dalk voortgaan met jou werk, 'n geseënde Advent en Kerstyd sal hê. Mag jy sodanig rus dat jy met nuwe energie die nuwe jaar aanpak. Mag ons mekaar aanmoedig om steeds voort te gaan om ons roeping in navolging van Christus te leef. Geseënde Kerstyd.